Jukskei is 'n presisie sportkode wat ons geregistreer het en die spel is 'n pen wat oor 'n vasgestelde afstand wat altyd op 'n spesifieke punt staan, nie soos rolbal waar die jack soos ons sê skuif nie. Hierso staan hy en elke slag wat jy pen uit die grond uitgooi, dan tel dit 3 punte en dit lê binne 460 mm tel dit lê. Maar dieselfde soos 'n rolbal tot die opposisie naaste lê, dan tel die res niks nie. En dan speel jy tot op 23. om jou telling te kry, en as jy 23 het sonder dat die opposisie dit afsny, dan het jy skof. Ja, dames en here, dit is hoe die Jukskei werk. Meneer, dit lyk na 'n baie gevaarlike speletjie ook. Laat ek gou net uit die pad uit staan hierso. Ja. Hoe werk dit ten opsigte van waar die spelers moet staan en om besierings te verhoed aan die einde van die dag? Waar ons staan ons, sal ek sê, in die rooi gebied. Ons moet tussen die twee penne staan as jy 'n toeskouer is, want hierdie kant toe agter is waarna toe die skeye gewoonlik spring, of die pen na hierdie rigting toe. En dit maak dit gevaarlik hier. So jou punt wat jy staan is reg oor die pen en na die ander baan se pen se kant toe. Baie dankie meneer Dirk vir u insette en om vir ons kykers daarso te verduidelik hoe die Jukskei spel werk. Ons waardeer dit baie en sterkte met u toernooie vorentoe van ons kant af. So net laastens meneer, kan u net vir ons sê watter gevoel bring hierdie sport vir u tuis? Man, dit is 'n lekker sport eintlik vir ons. Ons wat ouers is, dit gaan vir ons baie lekker, man. Ons geniet dit elke dag saam met hierdie mense wat ons nou hier tussen ons speel. Ons is ons man nuwe spelers. En dat is eintlik vir ons eintlik 'n eer om so te speel saam met die mense.